Hallo julle, ons groet julle vanaand in die naam van ons Here Jesus Christus en ons het wonderlike woord wat ons met julle wil deel in Matteus 6 vers 33 tot 34. Kom ons kyk wat wil God vir ons vanaand sê. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Hoe baie keer steel môre ons vandag, omdat ons vandag worry oor môre en die probleme is daar. Almal het uitdagings in hulle lewe, maar ons vergeet dat God jou nog so baie kan help tot môre met jou probleem, met die uitdagings, wat hy sy hand in jou lewe wil sit. En ons moet in elke saak, dis die probleem wat ons vandag doen is, ons soek nie God se hand in elke saak nie. En ek wil ons vanaand kom bemoedig. In alles wat jy doen, soos die woord sê, soek God, sy koninkryk, sy geregtigheid in elke liewe saak, en dan weet jy, jy het jou beste ingesit en die resultate is in God se hande. Môre is in die Here se hande. Die woord sê Jesus is dieselfde gister, vandag en môre in Hebreërs 13 vers 8. As ons in God glo, as ons in Jesus glo, kom ons glo in die volmaakte prent, nie van net wat hy gedoen het nie, maar wat hy nog gaan doen in jou lewe. En dat hy dieselfde hart 2000 jaar terug en vandag vir ons het, dat hy ons wil help in ons môre, in ons vandag, maar ons moet hom in vandag soek en weet dat hy nog steeds in beheer is. Toe Petrus vir die water gekyk het, julle, het hy begin sink. En wat sê dit vir jou? Toe hy opkyk en hy kyk vir Jesus, toe sink hy nie meer nie. Toe gryp Jesus sy hand. So as jy eers die koninkryk van God soek in jou lewe, altyd op Jesus fokus, dan hoef jy nie meer jouself te kwel oor môre nie. Jy hoef nie te worry oor jou toekoms nie, want jou toekoms is in veilige hande, in Jesus se hande. So lewe voluit vir Jesus en gee jou toekoms oor aan hom. Maak nie saak wat in jou lewe aangaan nie, God is in beheer. Lewe voluit vir hom. En as jy vir sy koninkryk lewe, het jy niks om oor te worry nie. Dan kan jy die koninkryk van God soek en hy sal na jou kyk, altyd en vir ewig.